vanaand julle heerlik om vanaand saam met julle te wees op hierdie lieflike Vrydag aand en ons gaan 'n bietjie die Here saam aanbid en sy naam groot maak en heerlik saam sing. En daarna gaan ons ook voort met die reeks wat broer Petrie Ferreira vir ons bring. En ek wil ook vir hom sê baie dankie vir sy moeite. Dit help my so 'n bietjie uit terwyl ek einde van die maand my teses wil inhandig vir my meestersgraad. So help dit my baie dat ek my goedjies bietjie agter mekaar kan kry dat ek nou so 'n bietjie nie hoef voor te berei vir Vrydag nie. Help baie. So ek sê vir Petrie baie dankie vir sy gewilligheid, sy bereidwilligheid en dat hy ook hierdie moeite doen om ook die woord ook vir ons te bring vir die volgende paar Vrydae. So dankie Petrie, ons waardeer dit. Maar voor ons begin, kom ons open net met gebed en dan kan ons heerlik saam sing en Here aanbid. En dan kan ons ook luister na die woord wat die Here ook op Petrie se hart vir ons gelê het. Kom ons sluit dit ons oor en bid ons saam. Here, baie baie dankie vir hierdie geleentheid. Dankie dat ons in hierdie oomblik bietjie kan stil raak, kan rustig raak, aan u voete kan kom sit, Here. En my gebed is dat u ook vanaand met ons sal ontmoet. Sal u deur u Gees van elke hart besit neem. Sal U ons gedagtes gevange neem en dit gehoorsaam maak aan U woord en dit op U vestig en op U fokus en gee dat ons gedagtes nie op ander plekke of ander dinge sal wees nie, Here, maar dat ons in hierdie oomblik U teenwoordigheid sal geniet, Here. Dankie dat U gewillig is om met ons te ontmoet, Here. U woord sê dat as ons tot U nader, dan sal U tot ons nader. Sal U dit ook 'n werklikheid maak in ons lewens vanaand, Here. Dankie dat ons na U genade troon kan nader vanaand. Dankie dat U elke hart ken, elke vraag, elke omstandigheid, elke krisis. Sal U by elkeen stil staan, Here, en aan elkeen se behoefte voldoen na die rykdom van U genade. En ons loof en eer en dankie daarvoor. Sal U met al ons jong mense ontmoet vanaand, ook elkeen andersins wat na hierdie video kyk, Here, en sal U ook daar U Gees gebied en ook U vrede gee, Here. Mag U vrede van ons harte besit neem. En help ons, Here, om U te ontdek as die ware en grootste skat in die heelal. En dat ons U ook met alles wat in ons is sal soek, Here. U aangesig sal soek, U wil sal soek, U as persoon sal soek. Dis my gebed in Jesus se kosbare en heilige naam. Amen en amen. Daar's hy, geliefdes, kom ons sing hartlik en heerlik saam. Sterke leeu van Juda, Jesus, vlekkelose lam, Jesus, oorwinnaar oor die dood, Jesus, U is oneindig groot, U is vir ewig, U is vir altyd, en ek weet U is ook vir my, word verheerlik, word verhoog, deur al die lof wat juig in my, kom verander, kom vernuwe, hier die passie binne my, Jesus, gaan alles net oor U, Jesus, sterke lief van U dan, vlekkelose lam, Jesus, winnaar oor die dood, Jesus, U is oneindig groot, want U is vir ewig, U is vir altyd, en ek weet U is ook vir my, word verheerlik, word verhoog, deur al die lof wat juig in my, kom verander, kom vernuwe, hierdie passie binne my, Jesus, gaan alles net oor U, is vir ewig, is vir altyd, en ek weet U is ook vir my, word verheerlik, word verhoog, deur al die lof wat juig in my, kom verander, kom vernuwe, hierdie passie binne my, gaan alles net oor U, Jesus, gaan alles net oor U, Jesus,
is net oor u. Sou die vye boom nie bot nie, daar geen druiwe aan die wingerde wees. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie, sou daar geen kleintjie in die kamp meer wees nie, en die beeskraal is sonder beeste wees. Nog dan sal ek in die Here jubel, en sal ek juig en God my redder, want die Here my God gee my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Oh, oh, oh. Die Here my God gee my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. So die vye boom nie bot nie, daar geen druiwe aan die wingerde wees. Sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie, sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskraal is sonder beeste wees. Nog dan sal ek in my Here jubel, sal ek juig en God my redder, want die Here my God gee my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Oh, my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. En al sou dit donker wees hier rondom my, en het voel asof die hand verwyderd is van my, sal ek op u vertrou, want die Here my God gee my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. O, oh, die Here my God gee my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. En al sou dit donker wees hier rondom my, asof die hand verwyderd is van my, sal ek op u vertrou, want die Here my God gee my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Oh, oh, die Here my God gee my krag, hy maak my van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Ja, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Ja, amen, amen. Dankie, Jesus. There is none like you, no one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity, Lord, find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Ja, Here, wie kan met u vergelyk word? Daar is niemand soos u, Here. Daar is geen groter skat in die heelal
as U nie, Here, en help ons om altyd U aangesig te soek. Here, en dat U altyd die kosbaarste en belangrikste in ons hele lewe sal wees. Dat U ons lewe sal wees. Dit waarom alles draai, Here. Dankie, Jesus. Soos 'n hert smag na water, strome smag my siel na U. Alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer. Soos 'n hert, soos 'n hert smag na water, strome smag my siel na U. I'll wait for you.
I'll wait for you. I'm falling on my knees, offering all of me. Jesus, you're all this heart he's living. Can I run to you, for your arms are open wide? I am weary, but I know your touch restores my life. So I'll wait. I'll wait for you. I'm falling on my knees, offering all of me. Jesus, you're all this heart he's living. Yes, I'll wait for you. Yes, I'll wait for you. Wait for you. I'm falling on my knees. This heart he's living for. Ja, dankie Here Jesus. Mag dit waar wees in elke van ons se lewens, Here. Dat U ons alles is, alles waarna ons harte begeer. En help ons, Here, en vergewe ons waar so baie ander dinge baie keer daardie plek in ons harte en lewens vul en waar ons begeerte so baie maal na ander dinge is, wêreldse dinge, tydelike dinge, Here. Help ons om net op U te fokus, dat U ons hartsbegeerte sal wees. Elke oomblik, elke dag, sal U ons reinig en ons heilig, Here,
Dankie daarvoor. Sal jy ook nou die woord wat uitgaan in ons harte seën. Seën ook vir Petrie, Here, dankie vir sy bereidwilligheid. Seën hom ryklik, Here, en wanneer die woord ook uitgaan, gee dat dit sal gestrek, Here, tot eer van u naam, tot uitbreiding van u koninkryk. En dat ons ook die getuienisse sal hoor, Here, van hoe dit mense se harte aangeroer het. Ons loof en eer u daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Dankie julle dat julle saam gesing het. Ons gaan nou luister na die woord so Petrie dit ook vir ons bring. Stuur asseblief vir ons 'n bietjie terugvoer. Julle is ook welkom om comments te los. Ons stel ook die video so op dat terwyl die boodskap aan die gang is, kan julle ook comments los. Julle kan vra en ons sal na die tyd sal ons deur dit werk en dan sal ons ook vir julle die antwoorde laat kry. En mag die Here julle elkeen baie baie ryklik seën. Dankie Petrie dat jy vir ons die woord ook vanaand bring. Goeienaand almal. Ek groet julle in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie om rondom God se woord te kan sit nie. Kom ons sluit net die oë en dan bid ons saam. Ons Here en Hemel Vader, ons dankie vir die voorreg om rondom die woord te kan sit. Ons dankie dat al kan ons nie in die vlees by mekaar wees nie, dat ons steeds in die gees by mekaar kan wees. Een gees wat in ons almal is. Here, ek bid dat U ons harte ontvanklik sal maak vir U woord. Here, dat dit op vrugbare grond sal val. Maar bo alles bid ons dat U wil sal geskied en dat U verheerlik sal word deur alles wat gebeur. Ons loof en ons eer U en ons bring aan U al die lof en eer en al die heerlikheid. Amen. Nou ja, wat 'n wonderlike voorreg is dit nie om weer met julle te kan praat nie. Soos julle weet is ons besig met die reeks God die ware skat. Nou ek gaan net so vinnig deur verlede week se boodskap gaan en net om almal op datum te bring van waaroor die reeks gaan. Ons reeks tema soos julle nou gehoor het is God die ware skat. Deel 1 het gegaan oor wat is jou skat? En ons reeks teksvers is Efesiërs 4 vers 6 wat sê een God en Vader van almal, wat oor almal, deur almal en in julle almal is. Nou dit is ons vers. En toe het ons gepraat oor wat is jou skat, wat fokus op God oor ons. Ons het ook gekyk na op wie is hierdie skrif van toepassing. En ons het gesien dat dit is op toepassing van die wat God ook Vader kan noem. Met ander woorde, almal wat in Christus is. En toe het ons gesien, maar God wil die hoogste prioriteit in ons lewens geniet. Dit bring ons nou by vanaand se boodskap. Vanaand se boodskap fokus ons op die gedeelte van Efesiërs 4 vers 6 wat sê God wat ook in ons almal is. En ons tema vir vanaand is skatkis of asblik. Nou ja, ons almal weet wat 'n skatkis is. 'N Groot swaar kis met 'n klomp goud en juwele en kosbare edelgesteentes in. Maar die vraag is, wat maak van 'n skatkis 'n skatkis? Wat is dit wat aan 'n skatkis sy waarde gee? Die antwoord is eenvoudig, die inhoud. Dieselfde geld nou ongelukkig ook vir 'n asblik. Wat maak van 'n asblik 'n asblik? En die antwoord sal weer eens wees die inhoud. Sonder die inhoud is beide hierdie voorwerpe doeteenvoudig net houers. Nou ek wil vanaand vir julle sê, dieselfde is van toepassing op ons as mense. Ons as mense is ook houers en ons waarde word ook bepaal deur wat in ons is. Nou, ek wil julle vinnig vat na Handelinge 9. Handelinge 9 gaan basies oor Paulus wat op pad was Damaskus toe en hoe dat hy Jesus ontmoet op pad en sy bekering en sy vroeë bediening. Maar ek gaan julle spesifiek vat na Handelinge 9
vers 15 waar Jesus self aan die woord is en hy sê, en hier praat hy met Ananias, en hy sê, maar die Here sê vir hom, gaan, want hy is vir my 'n uitverkore werktuig, onthou daai woord werktuig, om my naam te dra voor die nasies en konings en die kinders van Israel. Nou, in die King James, ek gaan die King James ook lees, want soos ek gesê het, ons moet daai woord werktuig onthou. In die King James lees dit as volg, but the Lord said to him, go, for he is a chosen vessel of mine, to bear my name before Gentiles, kings, and the children of Israel. Nou, daai woord wessel word deur die Merriam-Webster woordeboek gedefinieer as volg. Die Merriam-Webster se definisie daarvan gee, laat ek net my plek hier kry, a container such as a cask, bottle, kettle, cup or bowl for holding something. Wat vir ons sê, dit is 'n houer. Maar toe vind ek iets baie interessants, want die Merriam-Webster gee 'n tweede definisie wat as volg lees: a person into whom some quality such as grace is infused, a child of light, a true vessel of the Lord. So dit sê duidelik vir ons dat ons as mense optree as houers. Ons inhoud bepaal ons waarde. Ons is houers vir of die goeie of die slegte. Nou wil ek vir ons 2 Timoteus 2 vers 19 tot 21 voorhou. Tweede Timoteus 2 vers 19 tot 21 sê vir ons: evenwel, die fundament van God staan vas met hierdie seël. Die Here ken die wat syne is en laat elkeen wat die naam van Christus noem afstand doen van ongeregtigheid. Maar in 'n groot huis is daar nie alleen voorwerpe van goud en silwer nie, maar ook van hout en erdewerk. En sommige tot eer, maar ander tot oneer. As iemand hom dus hiervan deeglik reinig, sal hy 'n voorwerp tot eer wees, geheilig en bruikbaar vir die Here, toeberei vir elke goeie werk. Nou weer eens in die Engels vind ons die woord vessel, waar ons in hierdie skrif voorwerp gekry het. So dit sê vir ons, daar is houers tot eer van die Here en houers tot oneer van die Here. Om 'n houer tot eer van die Here te wees, moet ons ons reinig van ongeregtigheid. Maar dit is nie net ongeregtigheid en sonde wat ons sleg maak of asblikke maak nie. 'N volgende skrifgie sê vir ons, Hebreërs 12 vers 1 sê vir ons, daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. So daarin sien ons, dit is nie net sonde en ongeregtigheid wat van ons asblikke maak nie, of wat ons met slegheid vang nie, maar ook laste, laste wat nie noodwendig sonde is nie. In die week nog het Roan met ons in sy manna gedeel van Demas, wat verlore gegaan het net as gevolg van sy liefde vir die wêreld.
vir die huidige wêreld. En as ons gaan kyk na die wêreld nou, dit is so donker en die mekaar. Dit is chaoties. So as ons ons gaan vul met die dinge van hierdie wêreld, gaan ons ons vul met vullis, gaan ons ons vul met sonde, gaan ons ons vul met ongeregtigheid. Nou, God se woord leer ons ook dat dit net die Here is wat ons kan vul met wat goed is, wat ons kan vul met wat reg is. Met ander woorde, wat ons kan vul met skatte. Filippense 2 vers 13 sê vir ons, want het is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk, na sy welbehaag. So daarin het ons dit dat net God ons kan vul met skatte, met edelgesteentes, met kosbare juwele. Dit is net wanneer ons God in ons het, wat ons werklik waar skatkiste kan wees. Nou, ek wil afsluit. Ons het 'n keuse om te maak. En ek sluit myself by hierdie keuse in. God wil ons vol. Hy wil ons vol maak van homself. Maar God kan ons nie vol maak met homself as ons reeds vol is nie. Vol van die wêreld, vol van sonde, vol van ongeregtigheid, vol van laste, wat nie 'n sonde hoef te wees nie. Ons moet eers 'n keuse maak om onsself leeg te maak van hierdie dinge. Dan kan die Here ons vul met homself. Kom ons sluit net die oë en dan doen ek vir ons gebed. Ons Here en Hemel Vader, ons dankie vir die boodskap. Ons dankie vir die getrouheid van die Gees. Ons dankie dat U vir ons so goed is. Ons dankie dat U woord ons leer dat U ons wil vul. Dat U vir ons waarde gee. Here, help ons om elke dag te besluit om onsself leeg te maak van die dinge van die wêreld. Om onsself leeg te maak van sonde. Reinig ons en vul ons met U teenwoordigheid. Vul ons met die Gees. Vul ons met U self. Weereens dankie vir die voorreg om stil te kon staan by U woord. Om te kon staat maak op die werking van die Heilige Gees. Ons dankie vir die liefde, ons dankie vir die genade wat tot nou toe vir ons genoeg is. Help ons om die tyd wat ons het te gebruik. Ons loof en ons eer U. Amen. Dankie dat julle na my geluister het. Soos verlede week wil ek ook weer eens vir julle skrifte gee om te oordink in die lig van hierdie boodskap. Vanaand gee ek vir julle 2 Korintiërs 4 vers 6 tot 7, Spreuke 15 vers 6 en Psalm 119 vers 11. So baie dankie dat julle geluister het. Enige terugvoer is welkom. Dit help ons om te groei ook. Volgende week, as die Here vertoef om te kom, wil ek die reeks afsluit met die tema goudmyn of ashoop. Mag die Here elkeen van ons ryklik seën en mag hy ons bewaar. Dankie julle.